Como são você consegue parar tanto com a fé? It's a beautiful morning, it's a wonderful day. It's a beautiful morning. Thank you.
Thank you.
ons waarom so sy naam groot te maak. Om hom te eer. Amen. Amen. Baie dankie, jy kan hier sit, plek neem. Ek wil u vanoggend hartlik verwelkom hier saam met ons by die volle evangelie kerk van God se wil. Graag Pretorius, Magaliesplein, 418 is ons adres. En ek weet die Here weet van hierdie adres. Want hoe hy vir sy kinders hier onderneem is absoluut kosbaar. En as jy besoeker is, ons het die Here lief. As jy nou dink hier is nou 'n klompie ou goedjies wat hier rond staan, maar jy net in die sitplek kan kom loop. Dit is hierdie nou. Het jy iemand gegroet volgens? Staan gauw op en stap na iemand wat jy gesien het daarmee aan het aan van die kerk en dan wil jy net vir hom so gewaar het sak op van groet. Kak op, hy laat hom groet. Staan op daar, hy uit jou gemak. Staan gauw op van groet. Dat is jy, stek in die kind van die kerk. Al blijf jy wat. Toen sy stier by sy kies, sy sê sy man. Soms kan ons stendig gaan sitte wat hulle nou so op eie initiatief kan aanstap. Julle by ons gemeentelede, jy het allemaal gelees van Johan Mokke, wat by Harry Smit, saam met sy seun Zander, gesterf het om die veldbrand. Hy het sy roeping in die gemeente ontvang as lid van die gemeente. Sy pa, oubroer Mokke, was visie voorzitter nie, en Johan is van hier af, is hy na die theologische college toe, waar hy pastoor geword het, later uit die voltydse bediening gedree het, en uiteindelik evangelisatiewerk gedoen, daarop het was, ek het gister met sy vrou, met Melanie gesels, en wat sê mens vir hom? Wat sê mens vir hom? Is hy sy behalwe dat ons vir hulle bid en dat ons groot vertrou dat die Here hulle sal versterk. Johan en sy seun Zander het doodgebring. Dit is vir ons hartseer en dit is vir ons tragies dat dit gebeur het. Maar uiteindelik het hy die Here gedien. En die wedloop voltooi. Ek en jy het nog nie die wedloop voltooi. Sit hom nog so dit gaan ook op. Maar wanneer ons bid, dan dink ons aan hierdie familie, en ook vandag wanneer ons afsluit, die persoon wat vir ons gaan kom afsluit met gebed, vandag aan die einde van die dienst, gaan vir ons, dan ook hulle onthou in gebed. En ek dink wanneer ons afsluit met gebed vandag, wil ek nou al vraag, en broer Hendrik Titus, as jy na afloop van die verrigtinge, vir ons dan net so vir dag en gebed. Aan die einde van die dienst het dan ook vir die Mokke familie sal ontwerp. Ons is vir oogend, soos hier, saam met die singer. Inge, onthou dan, ons is een Pinksterkerk. Amen, ons is een Pinksterkerk. Net saam met die singer. En terug in die geskiedenis kan een mens nie anders as om terug te gaan en te dink aan tye nie. Nou wil ek vir die vraag, nou wil ek vir die vraag, wie van die wat nou hier sit? Heer, dit gaan nou so bietjie vrymoedigheid kos van jou. Net twee persoon, ons wil nie julle stories hoor nie, ons wil nie daar jikkie stories hoor nie, ons wil net hoor, kan wie van julle wat hier sit, kan nog onthou, wat sy rok, een broer, ons vraag broer, wat sy rok het jou vrou aangehaad toe jy haar ontmoet het? Want julle was nie lang broer gedraan, nie, julle was pinsig, was nie somme, was daar jy daarmee toe die duizend of God broer gedraan. Oké, wie kan onder, van die seniors, ek kan nie hele jonge stories hoor.
Wie wil voor ons het LP kan omhouden? Zeg voor ons. Dus wel gewoon. Nee, je moet niet dus. Je ons op je hoek laten staan. Staan mooi op dat je daar weet. Kom daar weer. Wat is het? Wat is het? Wat is het? Ja, dat is wat ons wil horen. Dat is wat ons wil horen. Hoe lang was het? Nee, staan, ons praat nog. Kijk, Joop, dat wil ik. Het hij niet gekregen. Het zijn Bobby soms gekregen. En die blues? Ik heb een andere dimensie gekregen. Dat is dan 58 jaar. Oké. Ja, oké. Dat is prachtig. Oké. Dan wil ik een dame vragen. Wie kan onthou? Waar kan jy onthou waar? Ek gaan nie sê wie nie, maar ek praat met jou man. Maar baie van julle het meer soene as klappe gekry en ander meer klappe as soene. Kan jy onthou waar jou man jou die eerste keer gesoen? En as jy die plaats het voor jou, ja, betel vir ons, weet nie wat, kom met die kieskinder, hou net so die kieskinder, julle jeug pas hier, sy broertjie leer ontvraag. Sy jong broertje weer op, hy is so onkundig hierdie mannetje in die kunstkant. Nou sê sy broertje vir hom, Steven, ek wil jou leer soen. Hy sê, nou wat? Hy sê, plak een chappie tegen die spie. En nou laat jy om in jou kop af. As jy om afkry, as jy om afkry, dan kan jy gaan. En dan gaan sien jy die bukse om. Niet voor dit. Dan nie, wil jy vir ons vertel wat jy ons eerste soen het. Wie wil? Kom nou man, gezellig lekker. Ja, dan nie, nee. Sê vol, is een pastoorsvrouw. Ek het my plaatskap van Lindhoeven by die Beerkamp. En daar het ek my man ontmoet. Ek wil nie, ek gaat het vertel. Ek is weer baie skaam en ek moet my weer terugneem naar die professors thuis. En ek was nie weer baie nie. So ek is heel ongelukkig als daar ek wat so'n spijkerak is. En ek kijk my so, ek vraag my op die eerste man in my leven is en ek hoe aksoenig. Ek wil jou terugvat. Ek wil jou terugvat na vir ochtend. Na tyd toe, toe hulle nog muziek uitgevind het, so lang terug is. Hulle sal onthou my nog meer die bril sitte. Hulle toe nog daai tyd was hulle bezig om saam my muziek uit te vind. Mense was nog iets met skerp. Maar dit gaan vir jou bietjie ietsie beteken op dat ek vir die Facebook gaan. En ek krijg kom bliekies, toe krijg op een andere famous Houtenbachse Penny Fluitie Kwella. En onthou jy nog wat ek gespeel het in die ouderen. Ek wil ons vir jy goed gespeel het, maar dat jy lekker goed kom. Maar ek is net te ordentlik. Want ek weet, maam is, het is tyd jy een beetje skrop of sonder. En hoe dit ook al sy. En toen ek een lied gaan kry, wat vir jylle gaan terugpak, nee, na die tyd wat hulle nog geoefen het om muziek uit te vind en sang uit te vind, so is ek is miskien nog voor die brils, nee. En nou sê hulle vir my, hoe ouwere mens word, hoe kleiner word. Toen het nou die kleinste ou mens gekry wat ek kom, en is die Tanerita nie, Tanerita moet nog een bietjie kry, maar hulle is aanvergelijk. En toen het hierdie ou tannetjie gekry, en ek wil vraag dat sy toch nou ingestap kom, voordat ek die muziek gaan speel, baie dankie my tannetjie.